Môre. My naam is Johan Els en die gedagte vir die dag uit Romeine 8. Niks kan my skei van die liefde van God nie, niks nie. Daar's baie dinge wat 'n mens kan skei. Daar's baie dinge wat probeer om 'n mens te skei van die liefde van God. Is dit nie waar nie? Dink nou maar aan jou eie lewe. Dink aan daai klomp Italiaanse Christene vir wie Paulus hierdie woorde skryf. Baie dinge kan jou skei. Hulle is gemartel. Dit het vir hulle baie moeilik gewees om net te sê die Here is hulle Heer. Want hulle moes sê Jesu tu Christu Kyrio. Dit was hulle geloofsbelijdenis. Maar die soldate in die Romeinse ryk in Rome wou hê hulle moet sê die keiser is die Kyrios, die keiser is die Here. En as hulle dit nie gesê het, as hulle voorgekeer is, sê net maar by die supermark van hulle tyd, is hulle vasgebind en daar het baie verskriklike dinge met die Christene gebeur. Hulle is by kraanse afgegooi om doodgemaak te word. Hulle is teergesmeer aan pale vasgebind om fakkels te wees by die keiser se bankette. Hulle familie is vir die leeu's gegooi, allerhande goed. En ten spyte daarvan sê hulle, niks kan ons skei van die liefde van God nie, niks. Ek en jy wat so maklik glo, die Here wil my nie hoor nie. Die Here is nie aan my kant nie. Hoor dit op hierdie oomblik. Jy is myne. En ek sê vir jou uit Romeine 8, niks kan jou skei van my liefde nie. Sterkte vir jou dag.